dag vinden. Dank je dat ik hier samen met jou kan wees. En dat ik in jou huis kan kom weer eens om samen met jou te gesels en ons praat een bietjie oor Godse woord. En ons het die afgelopen tijd gezien dat Jesus is die koning, maar hy is op een vreemde manier. En ons verstaan nie altyd hoekom en waarom nie, maar hy is. En ons moet net het draak sien. En dan het ons verlede week gekyk en gesê, maar as Jesus die koning is, dan kan jy nie koning wees. En dit as goed in jou leven maak dat aan een goed koning is, moet ons ontslaan raak van dat Jesus koning kan wees. Vandag gaan ons kyk oor, en ek noem vandag se boodskap die nationale ramp. En soos jy weet, is ons in een lockdown. Hier by 26 maart het die president afgekondig dat daar een nationale ramp is en dit het gemaakt dat ons in een lockdown is. En ja, ons is vandag 36 dae in die lockdown in en ook het ons baie vraag rondom dit, want seker goed wat hulle besluit en doen maak nie vir ons sin nie, maar in so'n tyd is daar sekere mense wat een baie speciale en belangrike werk doen en ons noem hulle die noodzakelike werkers. En ons het gesien so recht hierdie tyd is hierdie mense vereer met hande klap in die aande en baie keer het hulle in konvooie gery om gecheer te word die mense op strate en by hulle huise en so. Maar dan laat ek my dink aan hoe God ook hierdie wêreld op 'n tyd as 'n ramp beskou het, 'n noodtoestand uitgeroep het, omdat hierdie wêreld ook besmet is met 'n virus met die naam van sonde. En baie van ons is besmet met hierdie toestand van 'n virus wat ons vernietig, wat ons doodmaak. En daarom het God sy seun Jesus Christus gestuur vir my en vir jou, sodat daar vir ons vrede, verlossing, vryheid en versoening kan wees. Hy het hom gestuur as middelaar, sodat al hierdie dinge vir ons 'n werklikheid kan wees. Maar so kom hy en hy stuur vir my en vir jou ook uit as noodsaaklike werkers om hierdie wêreld wat besmet is met hierdie verskriklike goed in te gaan en mense te help en te vertel van hierdie toestand waarin die wêreld is, maar dat daar 'n verlossing en 'n vrymaking vir elkeen van ons kan wees. Maar in die tyd waarin ons nou self bevind van lockdown, is dit ook nie 'n tyd vir voorbereiding, dat ons net weer eens moet bietjie tot besinning moet kom oor ons lewens en hoe ons dinge doen en waarna toe ons op pad is nie. Want jy sien, almal praat van hierdie nuwe normaal. En hierdie nuwe normaal maak mense dat hulle bang raak van hulle opgewonde is. Maar hierdie nuwe normaal maak dat mense onseker is oor die toekoms. En baie mense, en veral die leiers in die kerke, praat oor en wonder oor hoe gaan kerk na hierdie lockdown, na hierdie virus story lyk. Hoe gaan hulle in die toekoms vorentoe gaan en hoe gaan hulle dinge doen? En dan maak het baie van hulle bang en onseker. Maar is dit ook hierdie geleentheid vir die kerk om weer op 'n plek te kom waar ons weer moet begin dink oor kerk, dalk op 'n nuwe manier dinge moet aanpak nie, dalk dinge moet verander, sodat die kerk beter kan doen, sodat die kerk beter uitdagings kan hanteer in die toekoms. Want daar is 'n wêreld daar buite wat God nodig het. En ek en jy is die kerk. Waar ook al ons is en beweeg, is die kerk. So dit maak dat die taak vir ons groot is om hierdie boodskap uit te dra. Hierdie boodskap uit te leef daar na buitekant toe. Na daar waar mense God nodig het. Na Jesus se opstanding, toe hy uit die dood uit opgestaan het,
vertoef hy 40 dae lang saam met sy disippels. En hy vertel vir hulle allerhande dinge wat hulle moet doen en hoe hulle moet maak om hierdie boodskap te gaan uitleef en uit te dra aan die wêreld. En hy stuur hulle as gesante van sy koninkryk om in opdrag mense te gaan vertel wie die koning van die konings is. En daar lees ons in Handelinge, en jy kan saam met my dit lees, as jy nie nou jou Bybel het, jy kan dit daar klaar toe lees, in Handelinge 1 vers 1 tot 8. En dit is nou Lukas, wat ook 'n dokter was, wat hierdie skryf het, en hy skryf, en hy sê, dit is die Handelinge, maar eintlik is dit die Handelinge van Jesus Christus. Maar hy skryf, hy sê, die eerste verhaal, Theophilus, dit is aan wie hy skryf, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het. Tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het, deur baie kentekens terwyl hy gedurende 40 dae van hulle verskyn het, oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. Vir 40 dae lang het hy vir hulle vertel oor dinge wat God se koninkryk behels. En dan sê hy vers 4, en toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag, en dit is nou boonop die 40 dae wat hulle saam met hom was en ook opgesluit is, moet hulle nog gaan wag. Maar hulle moet gaan wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. En wat is hierdie belofte? Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dag nie. Die wat by mekaar gekom het, val om en sê, Here, gaan u hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? En ek dink, dit is 'n baie belangrike vraag, want ons dink baie keer, hoe kan hulle dit nie sien nie? Hoe kom vir hulle so iets? Dit is baie belangrik, want ons is nog steeds in hierdie wêreld. Ons is nog steeds hierso om 'n impak te maak in die land, in die wêreld waar ons onsself beweeg. So, hulle het verwag dat hy gaan kom en in 'n fisiese manier Israel weer gaan oplig. En hy sê vir hulle, hierdie antwoord hulle in vers 7, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het. Met ander woorde, moenie nou julle kwel oor die tye en die geleenthede nie. So baie mense in hierdie tyd is so vasgevang in die eindtye dinge, maar hulle is nie gefokus om dit wat ons nou nog hier moet doen, doen nie. En dit is om 'n impak te maak vir God se koninkryk. Maar dan sê vers 8, en ons ken almal hierdie teksvers, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. As jy hierdie gedeelte hoor, dadelik dink 'n mens aan soveel preke en boodskappe wat 'n mens al gehoor het oor hierdie teksvers, veral vers 8. En dan vra jy die vraag oor, maar hoekom die Heilige Gees in jou lewe? Is die doping nog relevant? Hoe is die doping, ensovoorts, en daar is baie vrae, en daar is soveel antwoorde wat nog geantwoord moet word, maar dit kan ons dalk op 'n later stadium dalk nog doen. Maar dan dink ons, as ons hoor oor die krag van die Heilige Gees, dan het ons dadelik hierdie gevoel van manifestasies, kragtige dade, soos wat ons geleer is, en dinge wat moet gebeur, maar is dit eintlik, is dit alles waaroor hierdie teksvers gaan?
of mis ons 'n baie belangrike punt in die aspek van sending. En ek dink om dit te kan verstaan moet ons 'n puzzle kan hê wat op mekaar kan pas, wat een Handelinge 1 vir ons beter kan verduidelik. En dit is Johannes 20. Johannes 20 vers 19 tot 23 sê. Onthou, dit is in dieselfde tyd wat in Handelinge beskryf word, wat nou in Johannes hierop beskryf word. En toe dit aand was, op die eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het, uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus gekom en in hulle midde gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here gesien het. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek ook julle. Hoor julle dieselfde boodskap wat in Handelinge is, wat hierso ook plaasvind? En nadat hy dit gesê het, in vers 22, gaan sê hy, nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Ontvang die Heilige Gees. Vertel vir my hierdie story, vertel vir my hierdie belangrike aspek dat jy ons die Heilige Gees nodig het om gestuur te kan word, om uit te gaan, om hierdie belangrike boodskap, hierdie belangrike story te gaan vertel en te gaan leef, want ons kan dit uit ons eie uit doen nie, die taak is te groot soos wat ons gehoor het. Ons het nodig dat God ons moet kom help. Ons het nodig dat hy vir ons sal lei en ons meer sal begelei om die wêreld wat besmet is, te help. Maar dat is dit nie al nie. Dan sê hy, as jylle die mense, hulle sondes vergewe, dan word dit hulle vergewe. As jylle die mense, hulle sondes hou, dan is dit gehou. Jesus wil ek kom en ek wil net dit beklemtoon wat hy sê. Hy sê, ek begin om vir die disciples te sê, vrede vir julle. Want onthou, hulle was daar bang, toegesluit, want hulle was bang wat die Jode aan hulle gaan doen. En ook, het hulle Jesus ons net so gelos, toe hy gekruisig was. Meeste van hulle het weggehardloop. Maar Jesus hou net die teen hulle nie. Hy kom en hy sê hy vir hulle, vrede vir julle. Mag julle rustig wees. Mag julle vervuld wees. Want ek is by julle. En nadat hy dit vir hulle gesê het, kom hy na blaas hy die Heilige Gees oor. Dit is 'n teken van herstel. Kan jy onthou, reg aan die begin van die Bybel, hy vertel die Bybel vir ons van die geskapenheid. En hy vertel daar vir ons, hoe Adam, toe hy gemaak was, het God gekom. En het die asem in hom ingeblaas. En ons ken nou die story, hoe die mens hulle rug op God gedraai het. Maar toe kom Jesus, en nadat hy gesterf het en opgestaan het, kom hy en hy bring herstel met dit wat stikkend was. Hy bring versoening vir dit wat gebreek was. En hy blaas oor die disippels. So die Heilige Gees se taak in my en jou lewe is soveel groter as net die fisiese manifestasies wat ons so graag net wil sien. Maar nou kom jy skonk in 'n inligting wat nie, ek nog nie regtig preke oor gehoor het nie. En dit is, hy sê, jylle moet gaan en die mense se sondes vergewe. Wow! Is daar net God wat die sondes kan vergewe? En as een mens so dink aan sondesvergifnis, dan dink ons dadelijk aan die kerkgroep wat mense aanstel,
waar mense hulle sondes kan bely en die hulle sondes vergewe. Dit is geen sin wat hier bedoel word nie. Want dit is wel so dat net God die sondes van die mens kan vergewe. Maar wat belangrik is hierso, hoekom hy dit so sê is onthou ek en jy is hierdie noodsaaklike werkers van God. En waar ek en jy beweeg, verkondig ons God se storie. En wat is hierdie storie? Hierdie storie is die kruis. Die kruisgebeurtenis wat plaasgevind het, vertel die storie van sondes en verkeerdheid. Dis erg. Dis skokkend. Dis veroordelend. Die kruis verwys daarna. Maar dan kom hierdie storie van oorwinning. Oorwinning toe Jesus uit die dood het opgestaan het. Sê, dit wat erg was, dit wat skokkend was, is nou klaar. Is nou vernietig. Want ek is die oorwinnaar, is die koning. En ek kom met die story van versoening, van vrede en vergifnis. En daarom word ek en jy die draers, omdat Jesus in ons lewens leef, van vergifnis aan 'n wêreld wat verlore gaan. Dus moet ek en jy altyd vergifnis versprei oral waar ons gaan. Dis nie ons wat vergewe nie. Dis God wat vergewe. Ons hou die story voor van veroordeling, van onvergifnis, maar dan in die story kom die oorwinning van die opstanding, die oorwinning in die herstel van God se verhouding met die mens. En dit is wat ons moet doen. Dit is ons taak as noodsaaklike werkers in hierdie ramptoestand waarna toe God ons geroep het. Om dit te gaan vertel en verkondig aan die wêreld. Hoekom moet ek ook vergewe? Ek myself kan nie die goeie nuus van die evangelie kan oordra en leef as ek met haat en onafgehandelde goed wat verhoudings belemmer mee voortgaan en leef nie. En daarom moet ek ook die draer van vergifnis wees oral waar ek beweeg. Sodat ek bruikbaar kan wees deur die werk van die Heilige Gees. En daarom het ek die Heilige Gees in my lewe nodig sodat ek die sending van God kan gaan uitleef en gaan vertel aan 'n wêreld wat besmet is met 'n virus. Ek wil jou uitnooi en ek wil jou aanmoedig om saam met my hierdie sending storie van versoening, van vergifnis, van verlossing te gaan uitdra. Dalk moet jy nou dalk hierdie tyd gebruik om jouself voor te berei sodat ons werklik waar 'n impak kan maak in hierdie wêreld wat God nodig het. Die Here seën. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons geroep is en gestuur kan word deur U. Help ons om hierdie belangrike groot taak uit te leef daar buitekant. Help ons, Here, waar ons tekort kom, om bekragtig te word deur die Heilige Gees, om hierdie taak te kan doen. Vergewe ons eers van dinge, Here, wat maak dat ons verhouding met U skipbreek lê. Help ons ook om te vergewe, sodat ons die evangelie kan verkondig. Help ons dat ons daar sal wees van vergifnis. In Jesus naam.